Goedemiddag, lieve Skuilkranser. Het is nat bij die kerk en ons is dankbaar voor iedereen wat geval het. Ons dank je Heere voor die plekken waar dan nood was en waar droogte nood en waar nou reën geval het. En ons bid vir mense wat door oorstromings bedreig word. In die gemeente is dinge aan die gang en hierdie Sondag is die begin van al drie erediensten weer. 9 uur die gewone dienst in die kerk, dit gaan ek hou. Die gesinsdienst om 9:15 in wat Jolandi hou vir gesinne met kleiner kinders en dan die aanddienst hou dominee Gerrie. En al hierdie dienste gaan natuurlijk deur die hele dag en die week daarna beskikbaar wees om te volg, maar Gerrie se aanddienst is 5:30 as ek dit reg het wat hy dit lewer. Dan kan alle mense, alle gesinne met kinders, hulle kinders nou op die webblad inskryf vir die kategese vir hierdie jaar. Ons sal dit baie waardeer as julle dit doen. Daarmee kan planne gemaak word. Al ons planne word natuurlijk tot dusver deur mekaar gekrap deur COVID-19, maar ons probeer deur die storms heen navigeer. Ons Bybelleesprogram het woensdag aand weer begin. Dit gebeur 7:00 tot 8:00 op 'n woensdag aand. Ons lees die boek Jakobus. En enig iemand is welkom om aan te meld en ook te kom saam lees, dan wil ons sê dat die meeste klein groepe nie fisies by mekaar kom nie, maar ons wil baie graag van klein groepe hoor wat hulle doen en natuurlijk enige nuwe lidmate kan laat weet as daar iets is wat u graag by betrokke sou wou raak. Ons hou alles op 'n databasis en sal kontak maak so gauw as wat alles normaliseer. Dit is dan die basis in is hier uit die kerkkantoor. Die kerkkantoor is elke dag oop en jy is welkom om te skakel of te besoek en jy kan ook herwinningsgoed kom aflaai. Die houers is oop. Alles van die beste en baie seën in hierdie.